Goeiedag broers en zusters, ons het vandaag gekomen bij die vijfde uitzending van Pinkster 2020. Die thema is een gemeenschap van die liefde. Die eerste christelijke gemeente het vooral hier die wonder van God, sy liefde, so uitgeleefd dat het die verskil gemaakt het. En dus die geest van God, wat dit in hulle gewerk het. Kom ons bid saam. Here ons Vader, ons dankie dat ons nog een keer saam met mekaar kan aanbid. Buig voor u grootheid, u dank voor u goedheid, en u zorg, u nabijheid, dat ons nooit alleen is nie, al voel dit soms vir ons so, dat hy ons al die zekerheid in die leven gee, zelfs vir die namaals, en dat ons nooit hoef te twyfel daaraan dat ons aan u behoort nie. Dankie dat u gees uitgestort het, om in ons te kom woon, om ons met uw woord te vertroos, te versterk, maar ook te lei, langs die rechte paaie, te lei op die pad van liefde, vir mekaar, maar ook vir die hele wereld. Ons vra dat u vandag, wanneer ons u woord lees, so met ons sal praat, dat ons u stem sal hoor. Ons dankie om Christus se ontwil. Amen. Leer my wil, Heer, u doel met my, u pottebakker met my die klei, vorm my en maak my volgens u wil. Op u vertrouw ik, nederig en stil. Leer mij uw wil, Heer, uw plan voor mij. Laat ik niet doelloos, nutteloos blij. O, mij erkentlik, Heer in u werk. As ek dan zwak is, maak u mij sterk. U gee gaves, net soos u wil. Almal is diensbaar, elk met verskil. Vul met u gees my breekbare kruik, dat u my oral nuttig gebruik. Ons skriflesing kom uit Handelinge 2 en 4 en ook hoofstuk 5, by Handelinge 2 vanaf vers 42. Hulle het hulle heelhartig toegelee op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltijd en die gebede. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen en dit het allemaal met diep ontzag vervul. Al die gelowiges was eensgesind en hulle het alles met mekaar gedeel.
Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan allemaal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het allemaal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltijd gehou. Hulle kos met blydskap en in eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Handelinge 4 vers 32 onder die opskrif onderlinge mededeelsaamheid. Die groot getal wat gelowig geword het was een van hart en siel. Niemand het sy goed net vir homself gehou nie, maar hulle het alles met mekaar gedeel. Die apostels het kragtdadig getuig dat die Here Jesus uit die dood opgestaan het en die genade van God was groot oor hulle almal. Nie een van hulle het gebrek gely nie, want die wat grond of huise besit het, het dit verkoop en die verkoopprys daarvan gebring en vir die apostels gegee. Die het dit dan uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Josef, 'n Leviet wat op Cyprus gebore is en wat deur die apostels Barnabas genoem is, dit beteken iemand wat mense moet inpraat, het ook die grond wat hy gehad het verkoop en die geld gebring en dit vir die apostels gegee. Dan staan die verhaal van Ananias en Safira opgeteken in hoofstuk 5. En ons weet wat hulle gedoen het, hoe dat hulle oortree het, oneerlik was. Ons weet ook verder wat met hulle gebeur het. En as ons dan hoofstuk 5 vers 12 lees, onder die opskrif baie tekens en wonders, hoor ons, deur die apostels het daar baie tekens en wonders onder die volk plaasgevind, en al die gelowiges het gereeld saamgekom in die pilaargang van Salomo, maar van die ander mense het niemand dit gewaag om by hulle aan te sluit nie, al het die volk hulle hoog geacht. Toch is baie mense, wat in die Here geglo het, mans sowel as vrouens, algaande by hulle getal bygevoeg. Die mense het self siekes op straat uitgedra, en hulle daarop draagbare en beddens neergesit, sodat as Petrus daar verbygaan, al is het maar net sy skade weer, op party van hulle kon val. Daar het ook baie mense van die dorpe in die omgeving van Jerusalem afgekom en siekes gebring en mense wat aan onrein geeste gelei het, hulle is allemaal gezond gemaak. En dan die rest van hoofstuk 5 word dan gewy aan die vertelling van hoe dat die vervolging begin het. Ons lees tot sover. Een ou filosoof het een keer gesê, dat die enigste ding wat nie kan verander nie, is dat alles verander. Ek sou wou sê, behalwe die mensdom. Mense verander nie maklik nie. Sekere dinge word van geslag tot geslag oorgedra en loop as het ware in die bloed. Ons het 'n getuienis van Lukas aan Theophilus gelees vandag. Na die gees uitgestort is, toe die mense in al die tale van die wêreld begin praat het, het daar 'n omwenteling plaasgevind. Mens kan moeilik glo dat mense so kan verander. Dit kon nie sommer vanself gebeur nie. Kom ons maak 'n bietjie of ons in Jesus se tyd geleef het. Kom ons dink 'n bietjie na. Kom ons kyk of ons saamstem. Eerste, die Jode was snaakse mense. Hulle het hulle een kant gehou, heel afgesonderd gelewe. Hulle het geglo dat hulle beter is as ander mense. En hulle het dit van kleins af geleer. Hulle pa's en ma's ook, en hulle priesters. Hulle het 'n hele boek vol wette gehad, wat bepaal het met wie hulle mag meng, met wie hulle mag speel, saam met wie hulle mag eet, met wie hulle mag praat,
trouw en met wie nie. Hulle beskryf alle mense wat nie jode is nie as goyim, heidene. En hulle veracht die mense wat nie uit die familie van Abraham is nie. Hulle veracht vooral ook die mense wat nie 'n suiwer bloedlyn het nie, soos die Samaritane. As 'n Samaritaan net skaarweer kontak met die jood sou hê, moes die jood gaan bad, want hy was vuil en besoedel. Die jode het gedurig onder mekaar gebrom dat die Samaritane nie meer hulle plek ken nie, dat die mens nie met hulle kan huishou nie. Verder het hulle haar fyn uitgewerk wie jy as medemens kan erken en wie nie. Wie jy mag help en wie nie. Dis een van die redes hoekom hulle Jesus so gehaat het. Hulle het gesê hy meng hom met die semels. Hy gaan met hoere en tollenaars om. Hy tot een dag vir 'n Samaritaanse vrou gesê dat al haar sondes vergewe is. 'N Samaritaanse vrou, bid jou aan. Is toe dat die jode vir hom gesê het, ons het mos gesê, jy is 'n Samaritane, van die duivel besete, Johannes 8 vers 48. Die jode was woedend. Vir hulle was 'n Samaritaan nie eens 'n regte mens nie. En as hulle oor die Romeine moes dink en iets sê, sou ons hoor dat hulle sê, die Romeine gee nie vir ander mense om nie. Hulle stel net belang om ryk te word en belangrik te wees en hulle kinders na die beste skole toe te stuur. Hulle trap op almal om geld te maak en mag te kry. Of mense nou doodgaan van honger, die wil hulle saak gemaak. Iemand wat nie op hulle vlak was nie, kon volgens hulle maar doodgemaak word of vir die keisers leeuws gevoer word. Die Grieke weer het net belang gestel in eet en drink en vrolik wees. Niks het vir hulle saak gemaak, behalwe hulle eie gerief en gemak en geluk nie. Ander mense het die getel nie. Die armes het hulle 'n naam gegee, hoipeloi. Nou sê Lukas vir Theophilus, daar die dag toe die Gees gekom het, het daar 'n nuwe gemeenskap van mense ontstaan, soos jy nog nooit gesien het. Dit was 'n gemeenskap wat al daar die wette en voorskrifte van die jode heeltemal verspot laat lyk het. Toe kon 'n mens al sien hoe eie geregtig en selfsugtig en lelik die wêreld al geword het. Daar die dag het die gelowiges self die bewys van die krag van die Heilige Gees en van die grootheid van God se genade geword. Toe kon 'n mens aan hulle sien hoe dat die verlossing lyk waarvan Jesus gepraat het. Die verlossing deur sy bloed. Dit het gebleik dat hy tog nie verniet gelei het, gesterf het en weer opgestaan het nie. Die mense het regtig sy getuies geword, net soos hy gesê het. Almal, Jode en Grieke en Romeine en swart moore uit Afrika en Filistyne en Arabiere en Samaritane, hulle almal vorm toe 'n eenheid wat almal uit die veld slaan. En hulle het mekaar lief, waaragtig lief, net soos Jesus gesê het. Julle onthou mos sy woorde wat in Lukas 6 vers 27 tot 36 staan. Julle moet julle vyande lief hê, doen goed aan die mense deur wie julle gehaat word, seën die mense wat julle haat en julle vervolg, bid vir die mense deur wie julle sleg behandel word, behandel ander mense soos julle self behandel wil word. As julle net die lief het wat julle lief het, watter aanspraak het julle op enige dank? Ook die sondaars het net lief die wat hulle lief het. Julle moet sonder om iets terug te verwag hierdie dinge doen. Dan sal daar vir julle 'n groot beloning wees. Julle sal kinders van die Allerhoogste genoem word, omdat hy self goed is
vir die dankbares en slegtes, wees barmhartig soos julle Vader barmhartig is. Dis wat die mense gedoen het. Sulke eensgesindheid het jy nog nooit gesien nie. Hulle het mekaar regtig lief gehad. Hulle het alles wat hulle gehad het met mekaar gedeel. Party selfs hulle grond verkoop en hulle besittings. En die geld en die goed uitgedeel vir die wat behoefte het. En elke dag was hulle by mekaar. En as hulle nie was, het hulle na mekaar verlang, klink dit. Hulle het kos gevat na die armes toe en daar saam het hulle geëet. Nie ryk duur kos nie, maar eenvoudige basiese kos. Maar genoeg. En die hele tyd het hulle God geprys en gedank. En gepraat oor sy genade. En elke dag het hulle meer en meer geword. Dit het die saak gemaak wat die afkomst of nationaliteit of kleur of geskiedenis van iemand was nie, allemaal was welkom. Elkeen is met open arms ontvang. En is liefgehad, tastbaar. Die Heilige Gees het hulle regtig in besit geneem. Dit was so mooi, so onbeskryflik mooi. Partykeer hoor 'n mens beter as jy jou oë vir 'n wyle toemaak. En met toegemaakte oë is dit amper asof ons hoor hoe dat Lukas vir Theophilus vra, dink jy dit sal so bly? Paulus het later gesê, daar sal 'n tyd kom dat mense selfsugtig sal wees en grootpraterig en verwaand en beledigend teenoor hulle medemense en liefdeloos en onversoenlik en bandeloos sonder liefde vir die goeie. Hy het gesê dat hulle hooghartig sal wees, eerder liefde sal hê vir genot as vir God. Hy sê hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Paulus was 'n slim man. Sal dit nie dalk so word nie. Die mense het nie gebrek gely nie. Hoewel hulle arm was, het hulle genoeg gehad, want hulle het uit liefde vir mekaar gesorg. Onthou jy nog hoe dat Jesus gesê het, julle moet mekaar lief hê. Hieraan sal die mense weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Een nuwe gebod gee ek vir julle, julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief gehad het. En onthou julle hoe dat Jesus gebid het, ek bid dat hulle almal een mag wees, Vader, sodat die wêreld kan glo. En in alles wat ons gelees het en iets oor gesê het, staan daar niks van ons eie belang nie. Dis wat ons moet uitleef. En kyk net, wat het dit in die eerste gemeente tot gevolg gehad, en vir die kerk in sy geskiedenis. Die saak van die koninkryk van God, belangriker geword as eie belang. Theophilus, die Here het hierdeur, deur hierdie liefde wat in hierdie gemeente pos gevat het, ontplof het, het hy mense by die gemeente bygevoeg. En so kon sê, dit lyk amper asof die Here nie kan sien om mense by te voeg by 'n gemeente, as daar nie genoeg liefde is nie. Want wat sal dan van hulle word? Kom ons, wees lief vir mekaar, oor al die grense wat daar mag wees. Net om Christus se ontwil. Amen. Ons dank die Here nou vir sy woord. Here ons Vader, ons dankie dat ons na u woord kan luister, dat ons die getuienis van Lukas kan hoor, saam met die Theophilus en al die ander
kan buig. Help ons om lief te hê, zodat die wereld kan weet dat U liefde en U genade sigbaar kan word. Help ons om in ons gemeente en ons omgeving een verskil te maak, ook in hierdie tyd, wat een moeilike tyd is. Daarom bid ons ook saam vir mense wat swaar kry, nie net hulle wat in afsondering sukkel nie, maar ook hulle wat siek geword het, ander wat geliefdes verloor het deur die dood, ander wat in vrees lewe vir die verspreiding van hierdie virus. Ons vra dat U ons sal help om in ons getuienis ook troos te bring, ook hoop en moed te kan gee vir elkeen wat dit nodig het. Wees vandag met ons en tot aan die einde van die aarde, soos wat U beloof het, net om Christus se ontwil. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en gaan lewe in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met julle almal wees vir altyd. Amen. Oh!